la Dolce Vita pasta italiana parmigiano. Wouter is in Italië, julle. En ek ry hier langs Lake Como op. Ek is nou op pad na Bellagio vir die dag. Nie Bellagio in Las Vegas nie, die regte Bellagio. Kyk, ek is baie authentic in my Fiat. Vroeg uit die vere, sodat ek nou die verkeer kan mis en parking kan vind. Almal het gesê, Wouter, moenie die ferry nou vat nie. Dis te warm, dis te besig. Jy gaan ure net op die water sit en ek het net een dag. So kom ons maak die meeste daarvan. Hier in Bellagio is omtrent die parkering. En as jy vind die blou lyne, dan betaal jy vir parkering. Of as jy Wouter is, dan kry jy hierdie klein deeltjie waar daar verniet parkering is. En waar Wouter parkeer? Net hier. 50 meter van Bellagio af, heel dag verniet in die koelte. Dit voel of ek 'n kompetisie gewen het. Dit is die haartjie van Bellagio. 8:00 die oggend. Dis doodstil. Ek het die plek vir myself. Net die beste tip gee vir Lake Como. Ek het nou Bellagio gedoen 8:00 en nou Varenna 9:00 en dis hoogsomer. Dis bloedig met toeriste en die hitte. En hierdie tyd van die dag is hierdie kant van die my lake in die koelte en hier's niemand nie. Dis ideaal, sê maar net. Tyd gaan vir 'n vinnige ontbyt, want dit is nog relatief stil. Ek het 'n heerlike omelet, bacon en toast. Dan die helfte opgeëet. En dis so R8, wat my heel aanvaarbaar is, gegewe waar ek actually sit hier op. Lyk kou my by Varenna. My Fiat is op die ferry, hy het dit gemaak. Ok, tyd vir die laaste villa. Villa Balbianello in Leno. Tremezzo of soos. Maar die villa is iconies. Ek wil ook net noem, die supermarkt hier het nie enkele koue kook, fizzy drank of water nie. So nou het ek drinking yoghurt. Dis sommer my lunch ook. Jy net hier, wat se gop, so moet mens loop om by hierdie iconiese mooie villa te kom. Kyk hoe lyk dit hier.
dink wel maar nie soos ek 'n fout maak nie. Mense moet blykbaar by hierdie villa oor hy so populair is voor die tyd kaartjies bespreek. So hy is vol bespreek. So nou kan mense hierdie tuine staan en wag buite die ingang en wag vir beskikbare day tickets. Die man het gesê dit wat so 2 ure. Maar julle oggend het vlot verloop, so ek gaan nou nie hieroor kla nie as dit die enigste ding is waaroor ek vandag moet queue. Dan is dit so. Wel, ek is hier by Villa del Balbiliano. En hierdie is die setting van baie bekende flieks. James Bond, Star Wars, en nou waar's Wouter? Kan jy dink hoe warm moet jy kry om nou in 'n kerkpak, 'n vertroupak? Hier te kom sit, ek sterf 7 soorte dood op een slag net hier. Oeh, girl, ek hoop jou make-up ran nie. Waterworks! My binnenbene en boude is besig om watervalle te vertoon. Hoe moet daai bruid en bruidegom in daai klere nou hierdie hitte oorleef? Applaus wees nie. Hier is soveel mense om jou, jy moet jou camera angles goed ken om te weet waar om af te neem, soos jy die mense inkry nie. Kyk dit hier so oorraak. Op wat hier stap ek voor iemand in. Dit is die ander ding, jy loop die hele tyd dan neek jy mense se foto's op. Want hulle wag nou 2 minute voordat iemand nie in die foto gaan wees en dan kom jy nou soos poepel. En dan spoil jy hulle hele foto. Maar dis hoe dit eintlik hier agter gaan. Almal doen hierdie pose vir dat jy soos alleen staan met die handjie agter die rug. Ek gaan nou hier staan, want ek voel ek moet. Weet jy hoekom nie? Ek gaan nou gaan Google as haar rede.